Hallo en welkom hier so by Farmspace. Right. Saai het vir julle 'n baie cool ding gebring. Sy naam is Hi Saai. As jy gehoor het van artificial intelligence, hierdie tipe van goed of die woorde chat GPT. Die wêreld het so rukkie terug heeltemal verander. Saai is op die voorpunt om vir julle te wys hoe dit in landbou van toepassing is. So Francois gaan my meer vertel. Hulle loods vandag hierdie diens, so ons luister. Francois, like it? Andrei, goed en jy? Nee, wat? Jy lyk opgewonde, nê? Ja, dit is 'n is 'n tyd om in opgewonde te wees. Nou, okay. Kom ons begin by die begin. Die wêreld het, ek dink is een van daai iPhone oomblikke of dieselfde manier waarop die internet die wêreld verander het. En ek dink self ons kan elektrisiteit ook daarin gooi. Ja, 30 November 2022 het alles redelik verander. Ek dink met die naam van ChatGPT is geloods. Verduidelik my gou vinnig eers wat is dit en dan kom ons by Hi Saai. So ChatGPT is die nuwe is die grootste sprong wat nog geneem is in kunsmatige intelligensie. Ek dink jy weet voorheen wat het ons hierdie tipe goed getrain op neural networks en ons het gesien dat hulle gegaan het na hierdie nuwe tipe vorm van 'n neural network toe wat wat hulle transformers noem. En hy het net 'n ander tipe manier van hoe om homself te leer. Hy vergeet nie die woorde wat jy in die begin intik. Jy weet, gewoonlik tik jy 'n lang sin in en dan vergeet hy al wat jy in die begin ingesit het om hom te antwoord. En met hierdie nuwe transformer tegnologie het dit die hele kunsmatige intelligensie wêreld verander. 175 biljoen datapunte is hierdie ding op geleer om antwoorde te vrae te antwoord. Pervers, smaak dit Afrikaans. Okay. Ek het nie 'n klou wat jy nou vir my gesê het nie. Okay. Hoe werk die ding? Tik ek vir hom iets in en dan gee hy my antwoord. Ja, so fisies hoe hy werk. Ek praat nou nie oor hoe hy geleer is nie, maar hoe hy werk is jy vra vir hom 'n vraag in natuurlike taal. Hulle noem dit ook natural language. Waar die ding werk. So die ding wat ouens eintlik moet besef van hierdie kunsmatige intelligensie, hy gee vir jou beter antwoorde hoe meer gedetailleerd jou vraag is. So as jou vraag 'n paragraaf lank is, dan is dit vir hom nog beter as wat jy hom net 'n one-liner vra. Want dan weet hy presies wat jy soek en hoekom en waarom en al daai lekker nommers. So jy kan amper vir hom opstel skryf daar en dit vir hom ingee en dan kry jy 'n ordentlike antwoord uit hom uit. Dis wat hierdie kunsmatige intelligensie so pyk maak is, hy was juins die tegnologie daai sprong gemaak deur die kernfasette van 'n vraag of van 'n paragraaf uithaal en dan te sê hoorie maar ek moet hierdie ding op hier en hier en hier antwoord. So wat julle nou gedoen het is, as ek het reg het, julle het nou gegaan en hierdie kunsmatige intelligensie, artificial intelligence, gevat en julle het dit gaan verpak in 'n lekker in 'n WhatsApp bot wat ek dan nou kan vra op presies dieselfde manier en sy naam is Hi Saai, nê? Nee. Ja, kyk, ChatGPT of van sy boeties soos Jasper en daai tipe goed is glad nie beskikbaar op jou foon nie, nê? So jy kan dit net van 'n laptop af of van 'n rekenaar af gebruik het. So wat ons gedoen het is om dit vir jou toeganklik te maak waar jy ook al is met internet syn is, ons het dit via WhatsApp vir jou toeganklik gemaak. So jy save die Hi Saai nommer op jou foon ja. En elke keer as jy 'n vraag wil stuur, begin ons gaan daai nommer hierbo sit, nê? Yes. Yes. Okay, dit is nog wel net in beta toetsfase, maar ons kan. Ons kan dit beslis vir jou kykers dan ook toeganklik maak. En sê vir my okay, right, en dan wat ek doen is ek stuur vir die dinge 'n boodskap wat sê Hi Saai. Met elke vraag begin met Hi Saai. Met elke vraag, dis die eerste fase waar jy nou is met hom. Is Hi Saai en dan stuur ek vir hom en dan gaan hy vir my vra hoe kan hy my help, nê? Yes. Right, en dan sê ek vir hom okay, ek wil baie graag weet wat beskryf sê nou maar vir my die skade wat ek vat nou sommer hier wat is hierdie diamant rig ryd mot op kool maak byvoorbeeld en dan gaan hy dit doen of noordelike blaarskroei op mielies of so iets. Ja, en dis belangrik. En ek kan van Afrikaans ook vra. Ja, kyk, ek moet jou sê die integrasie, kyk hierdie ChatGPT was oorspronklik is beskikbaar in 96 tale. Ons het gesien met die WhatsApp gee hy partykeer probleme as jy in Afrikaans vra, maar hy gaan probeer. So jy kan dit probeer, hy werk beter in Engels en dan natuurlik sit by waar jy is in Suid-Afrika. Jy weet al hierdie tipe goed sodat hy kan presies bepaal, jy weet die antwoord van toepassing maak op jou vraag. Nou hierdie is nie die be all en end all van alles nie, soos ek het verstaan van julle kant af nie, maar dit is om ouens te wys, luister, waar gaan tegnologie heen en as Saai is julle besig om die model 'n bietjie meer te leer dat hy meer van toepassing is op landbou spesifiek. En laat hy vir my as boer actually iets beteken op die einde van die dag, maar
soos ek het verstaan, dit is 'n journey om daar uit te kom. Dit is maar 'n Ja, kyk, hierdie eerste fase wat ons nou beskikbaar stel aan ons lede en dan natuurlik aan julle om te toets, is net die eerste fase. Ons het reeds die tweede fase mee begin. Die tweede fase gaan oor ons voer hom nou inligting. Ons voer vir hom spesifieke landbouvrae en antwoorde waarop hy homself dan leer. Ons praat van duisende stukke navorsingsstukke, ou landbouvraestelle, dit wat hulle op skool geleer word, sodat hy homself kan leer en meer Suider-Afrika spesifieke antwoorde kan gee. So hy gaan 30% geskoei wees op dit wat ons hom leer en dan natuurlik 70% op dit wat hy in die, op die internet kan kry. Ek is met jou. So op die einde van die dag, wat die ouens saam met julle deur hierdie reis gaan en soos wat dit aangaan, so sal die ding net verbeter. Ja, kyk, hier gaan baie haakplekke wees, maar dis belangrik dat ons hierdie tegnologie totaal omarm en deel maak van ons daaglikse lewe. Ek bedoel, as jy nie toegang het tot landbou tegniese adviesdienste daar waar jy is nie, as jy nie toegang het tot 'n prokureur of tot 'n finansiële adviseur of tot 'n ingenieur wat vir jou kan uitwerk hoeveel water jou dam kan vat as jy dit so groot bou nie, gebruik hierdie ding. Hy's in jou sak en hy maak die berekeninge perfek. Dis hy is uitstekend daarmee. So dis waarheen ons op pad is. En so wat is op die einde van die dag, wat jou sê hulle jou limitation, jou verbeelding? Ja, nee, ek dink dit gaan nog erger raak, want die tegnologie gee sulke spronge groter as wat ons verbeelding kan aan dink. Definitief. Maar Frans, so baie geluk en ons sien uit om te sien waar hierdie ding heen gaan. Dankie. Right, so, dit is Francois van Saai. Hi Saai, so dit is, ek wil amper net beklemtoon ook, hierdie is nog nie heeltemal artificial intelligence nie, wat het wel is accelerated human intelligence. Dit gaan, wat jy wil doen is net baie vinniger maak, gaan toets hom uit, ons sit vir julle nommer hier so bo, gaan sy wie dinge, stuur vir my WhatsApp, vraag hom, en jy sal verbaas wees om te sien wat sy antwoord daar mee voor in dag kom. Is 'n lekker ding om met te speel op hierdie stadium, en nie, is nog nie die alfa en nie meegaan nie, maar kom daar een van hierdie dae, gaan baie interessant wees om te sien waar die tegnologie heen gaan. As my net saai, hulle hardloop op die voorpunt van dinge, en is opgewonde om te sien waar hierdie ding heen gaan. Dis die van Farmspace af, en sê, hi saai, bye saai, tot volgende keer, groete.